Die currency van God is tyd. Die currency van die wêreld is geld. Okay. So hoe meer tyd jy in Jesus invest, hoe meer gaan hy vir jou gee in abundance om in hierdie wêreld te kan oorleef. Geld, klere, mense, besigheid, want waar kom die wysheid en die idees vandaan? In God se koninkryk. So hoe moet jy dit kry? So, dit is hoe dit lyk. So jy gaan sit elke liewe oggend, want daar staan "Seek first", soek eers die koninkryk van God. So jy staan 5 uur op. En jy gaan soek, jy invest jou tyd in Jesus. So wat gaan gebeur? Die oomblik as jy daar opstaan en jy sit jou soaking worship musiek aan, as jy wil, stuur vir my 'n WhatsApp, hier is my nommer, dan stuur ek vir jou my worship soaking playlist wat op YouTube is. Dan soak jy in daai presence, soos hierdie musiek wat nou aan is. En al wat jy doen, is jy sit daar en sê: "Here, hier is ek. Lei my dag, gee my die wysheid. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie waar enigiets gaan verdwaal. Hierdie is wat my pla. Hierdie is die dinge, Here." En jy bly net stil. En jy laat toe dat die Here oor jou kom reën en sy presence oor jou kom. That's all you do. Dis tyd. Hy vra net vir jou tyd. And you do that every morning. Kyk wat gaan gebeur. So net soos wat jou lig hier nou dood is en jy's nie ingeplak nie. So waar moet jou source vandaan kom? Waar moet die geld vandaan kom? Die werk, want jy's nie ingeplak nie. En al jy ingeplak kan word, is soek eers die koninkryk van God. En nou het jy vir 3 dae elke oggend tyd in die woord spandeer, want net deur so te soak gaan die Here vir jou Bybelverse bring. Hy gaan vir jou idees bring en jy gaan dit begin neerskryf en jy gaan begin voller word. En dan ewe skielik gaan dit gebeur. En dan is jy ingeplak by Here. Dan is jy ingeplak in the kingdom of God. En raai wat? Nou kan daar krag vloei vanuit godly kingdom na jou toe. En jy is die source. So al die krag vloei nou deur, die provision, want daar staan, die hemelse Vader weet dat jy al hierdie dinge nodig het. Maar nou is jy ingeplak. Nou kan dit vloei.